Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd. Ons is bezig met die lewe van Jakob en ons kom dan nou nabij aan waar Jakob vir Esau moet ontmoet. En hy maak gereed vir die groot ontmoeting in sy lewe. Jare verwyder van sy broer en is tyd om terug te kom, die Here het hom teruggestuur. Kom ons kyk hoe beplan hy vir die groot ontmoeting. Ons is in Genesis 32 vers 9. Hy sê, Jakob het by homself gedink, as Esau die een kamp aanval en vernietig, kan die ander kamp se mense en diere daarom nog wegkom. Natuurlijk verwag hy die ergste. Hy dink sy broer is nog baie kwaad vir hom, oor alles wat hy jare terug aan sy broer gedoen het. En iets van Jakob wat interessant is, hy dink nie net aan homself hê. Hy wil hier sy vrou en kinders se lewens beskerm. So, daar's groei in sy lewe. Dit gaan nie net oor die bedrieglike Jakob, selfsugtige Jakob nie. Hy dink aan ander mense. En hy dink, okay, hierdie groep, as hulle dalk aangeval word, kan die ander kant nog oorleef. So, daar's hierdie definitiewe groei na 'n volwasse man toe in Jakob wat ons kan sien. Groei uit sy bitterheid uit, groei uit sy seers, groei self uit sy skuldgevoel uit en sê, nou wil ek mense eerder beskerm, bewaar, waar ek altyd hulle net wou gebruik en op hulle trap en net wou vir my eie gewin leef. Nou wil ek eerder hierdie vrou en kinders of hierdie groep mense se lewens bewaar. Ek dink al moet groei in ons almal se lewens wees. Ons kan of negatief groei op ons ou dag, of ons kan positief groei na ons ou dag toe. 'N meer innemende persoon, 'n meer compassionate persoon, 'n meer mens wat ag gee op sy medemens en nie net sê, dis my laaste dag, ek wil alles vir myself hê, ek wil gelukkig wees nie. Om te dink en lief te wees vir jou medemens. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die liefde, die groei van Jakob, wat ook my groei kan wees. Here, hoe ouer ons word, wil ons nie al hoe hardkoppiger word, en al hoe eierwys, en al hoe meer selfsugtig nie. Nee, hoe ouer ons word, wil ons actually groei in die beeld en die gelykenis van 'n liefdevolle God. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer môre. Baie dankie dat u vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer dat u 'n video kyk net 'n bydra kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, Snapscan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.